Goeiemorgen aan allemaal van u wat dalk so 'n bietjie later ingekom het. Ons het vanmorgen so 'n klompie afkondigings en nuwe lidmate. Ek gaan so vinnig deur hulle probeer draf. Hierdie week is ons by die synode, ek en twee van ons ouderlinge, om Gert en om Frik, ons ry nou na die diens. So baie van die gemeenteaktiwiteite gaan nie die week plaasvind nie. Daar is nie môre aand Bybelstudie nie, daar is nie Dinsdag die werkende jeug of Woensdag die hoërskooljeug nie. Maar wat wel voortgaan is die graad 6 en 7's. Hulle is Dinsdag aand 5:45 gaan hulle voort en dan die parlement en die mannekoffie gaan normaal voort. Ons benodig nominasies vir kerk of 'n nominasie vir kerkraadslede. Ons kort net een ouderling op ons kerkraad. As u vir ons nominasies kan ingee, ons sal vir die sluitingsdatum gee, maar solank as u in iemand dink vir 'n ouderling. Dan die kerkraadsvergadering maandag die 12de September. Ons moet net weer oor daai huweliksherdenking datum praat. Ja, moontlik die 15de, ek het so versoek gekry. Goed, ons die huweliksverryking het ons op die kalender vir die 15de, die Saterdag, toe het ons gedink om die 22ste toe te skuif omdat dit net so week na die vakansie bietjie later is, maar ek het versoeke gehad dat ons by die 15de hou, skus al, maar ek het nie vir jou gesê nie. Die 15de, so die datum daar op die skerm is nie die 22ste, maar die 15de, ons huweliksverryking. En dit is nie huweliksberading nie, dis huweliksverryking. Dis 'n wonderlike geleentheid om by te woon, en partykeer woon iemand so huweliksverryking geleentheid by, en dan sê mense maar, oh, ek het nie geweet jy het huweliksprobleme nie, en dan sê hulle maar, nee, dis huweliksverryking. Dis baie keer die ouens wat al die huweliksverryking geleenthede bywoon wat nie huweliksmoeilikheid het nie. So daar's nie 'n stigma aan 'n huweliksverryking nie. Kom woon dit asseblief by. Ek wil ook vra almal wat ek getrou het in die laaste jaar of jaar en 'n half wat nog nie so geleentheid bygewoon het nie, julle moet dit asseblief bywoon, die jong getroudes. En dan natuurlik almal is welkom van 1 jaar getroud tot 50 jaar getroud. Ek glo daar's altyd ietsie nuuts wat 'n mens kan leer en van bewus kan word. So of jy huweliksprobleme het of nie, die huweliksverryking geleentheid die 15de Oktober. Ek weet nie, gaan ons 'n lys op 'n stadium uit. Ek dink Annelien sal so 'n lys uitsit oor 'n Sondag of wat. Dit help ons om gereed te maak vir die fotostate en dit wat ons vir eers materiaal gee. Ons moet net die getalle hê. Asseblief. Dan askies die wat voornemende huwelikspare kan dit ook bywoon. Dit is ook goed om dit by te woon. Dan die stap vir Bybels, skuif na Sondag die 23ste Oktober, dis dan die dag net na die huweliksverryking, ons sal weer vir die daaroor ook sê. Ons deel dan ook by die Sondagskool sulke houertjies uit, 'n kleintjie en 'n breër een, so die een vat R2 stukke en die ander een vat R5 stukke. Vir die Bybelgenootskap, daar staan op die Bybel genees, Psalm 107 vers 20, dit wat ons so insamel is, jy dit dalk daar in die motor wil hou vir die klein geld of vir die kinders wil gee, en kinders met pa en ma se toestemming, die R5 en die R2 in die huis by mekaar maak, soos ons hulle insamel, stuur ons hulle net so vir die Bybelgenootskap, en dieselfde met die stap vir Bybels, dis nie in ons gemeente nie, dit kom nie vir ons in nie, ek glo jy ken die Bybelgenootskap, en dis vir ons 'n wonderlike voorreg om vir die Bybelgenootskap by te dra, en te help met hierdie projek. Die kinders kry dit in die verbondsonderrig, Jan, laat ek jou gou raak sien. Is daar agter in die kerk is volwassenes dalk wil vat? Kan ons dit van volgende Sondag af doen? Goed, kom ons kyk hoeveel is oor van ons volwassenes neem ook deel daaraan en dan sal ons kyk as daar oor is, sal ons vir die deure uitgee. Dankie vir almal wat deelgeneem het aan die osbraai geleentheid. Ons het so klein bietjie oor, ek dink Annelien het gesê 16, 13 etes wat oor is, as jy die vol pakket steeds teen R100, daar is van hulle wat nie slaai by het nie, as het net die vleis is teen R70, achter by die kombuis nou is ons thee drink na die diens, en ons inkomste staan op 26.700. Baie dankie Rian en jou span, Annelien, julle wat gewerk het daar, en dit is 'n wonderlike inkomste wat ons net so in die boufonds insit. Dankie vir almal wat ondersteun het, kaartjies gekoop het, en julle almal wat al hier van 3 af kom skep het, baie dankie. Ek gaan so klein bietjie oorslaan, terwille van die tyd,
Goed, wat niet op ons lijstje is nie, Ilse Duisel, maar Ilse denk ik is al by die huis. Ja, sy is definitief by die huis. Ilse, ek weet nie of jy vanmorgen hier is nie. Ilse het ook een knieoperatie gehad en Karel van der Merwe het een knieoperatie gehad. Ons is blij dat het gaan bykie beter met hulle. En Antannie Lillian Kantoor is ook nog in die hospitaal. Baie sterk. Ek dink sy is nog in die hospitaal. René, ek het julle gesien, dat ek gou vanaand julle raak sien. Sy is nog in die hospitaal. Goed, dan ons verjaarsdag vir 60 en ouer in September. Die tweede Piet van As, 5 Fanny Skooman en Johan Badenhorst, 7 Gert Lou en Charlotte Fourie, 10 Annetjie Potgieter en Howard Sutton, 11 Frik Deraan en Ronel Treurnicht, 16 Magda Labuskaghni en Fossie Foster, 17 Dries Dippenaar, 19 Marius Miller, 22 Hetty De Waal, 24 Erika Badenhorst en Paul van Niekerk, 25ste Daleen Visser en Philip De Wet, 27 Lillian Kantoor, 28 Willem Milke en die 29ste Johan Kros. Aan u baie geluk met die verjaarsdag hier in September. Mag die Here vir u regtig seën met 'n goeie dag en 'n tyd saam met die familie en vir die jaar wat voorlê. Dan het ons nuwe lidmate wat ons vanmôre vir u fotootjies gaan op hê. Die eerste daar is Julian en Tiano Smit. Julian gaan nou hier voorkom staan, hy gaan vanmôre belydenis van geloof aflê, bietjie later in die diens. Ek gaan meer dan daaroor sê. Julida Hexton en Barry en Julien, ek hoop ek sê die name reg. Otto en Marinda Brewer en die kinders is nie daar saam, daar is die kind, nee, daar was 'n ander fotootjie ook met die kinders saam. Maar goed, ons sal hulle weer opsit, Otto en Marinda. Jaco en Elaine Hamman, met Divan, Annika en Zanay, Paul en Jacoba Duplessis, Henlo en Izaan Wiese, met Franco en Marinel, Tobie en Sofia Wiese, David en Poppy Pieterse, Maritska Pieterse, en Roseline, ek hoop ek sê dit reg, Neil en Jean Voges, met Christie en Annika, Willie van der Merwe, Gerrit en Helene Nel, en Klein Leroux daar saam met hulle, en dan Willem en Johanna Stols, met Wiekie en Rudan. Willem gaan ook nog belydenis van geloof aflê, hy kan ongelukkig nie vanmôre hier wees nie, maar ek sal die datum met hom reël. Aan elkeen van u, is 'n lang lys van nuwe lidmate, baie welkom by ons in die gemeente. Mag die Here ook vir u oortuig in deelname en aktiwiteit in die gemeenskap van die gelowiges in die liggaam van die Here Jesus. Ons hulp is van u, Here, u wat die hemel en die aarde en alles gemaak het. Gemeente, genade en barmhartigheid en vrede van God ons Vader en die Here Jesus Christus deur die kragvolle werking van sy Heilige Gees. Amen. Kom ons sing 'n loflied, lied 126 is die oorwinningslied. Ons sing die eerste en die derde verse staande saam. Ek
Ek het so 'n bietjie nagelaat van twee van ons lidmate, Tannie Trompie het katarakverwydering gehad, sê vir haar baie sterkte, en Nico. Nico het katarakverwydering gehad en hy verjaar vandag, so hy kan nou vir Lizzie met nuwe oë sien. Nico, baie geluk met jou verjaarsdag vandag, mense. Kan nie altyd vir almal op die Sondag en ek kan nie altyd onthou wie almal verjaar nie, maar ek weet daarom jy verjaar vandag. Baie geluk. Louis, dankie ook vir die herinnering en sterkte ook met die nuwe oë so vir almal. Julian, kom staan hier voor asseblief. Terwyl Julian naderkom, almal wat nuwe lidmate word, lê nie belydenis van geloof weer af nie. As mense van uit die gereformeerde kerk agtergrond kom, dan word hulle net lidmate by ons, maar wanneer iemand van 'n ander kerk kom wat nie altyd dieselfde belydenisskrifte as ons het nie en 'n ander kerklike agtergrond, dan doen hulle weer by my nie die hele jaar soos die finale jaar katekisante wat hulle elke keer in die klas kom sit Sondag nie. Ek gee vir hulle materiaal en dan berei hulle so op eie tyd, op eie teiken voor en wanneer hulle gereed is, dan kom kyk hulle daar by my. Gesels ons oor die inhoud en Julian en ek het klomp en lang gesprekke gehad. Was 'n voorreg om saam met jou die pad te kon stap. Julian, nou moet ek reg sê, jy's van Oostenryk. Oostenryk oorspronklik en hy kom Afrikaans leer, sy pa is van Suid-Afrika en hy bly nou voltyds hier in Suid-Afrika en hy praat mooi gladde Afrikaans. So Julian, dis lekker vir ons om jou saam met jou te deel in die belydenis afleg. Om nie openbaar belydenis van geloof te doen, gee aan die gelowige die geleentheid om voor God en die gemeente rekenskap te gee van die persoonlike geloof wat in hom of haar lewe. Dit beteken dat die gelowige die genade wat God aan jou gebied het, bewustelik deur die geloof jou eie gemaak het. Om nie openbaar belydenis van geloof te doen, is om 'n belofte van volle toewyding aan die Here, die koning van die kerk, te maak. Dit beteken om te lewe volgens sy woord, om getrou aan die erediens en die werksaamhede van die kerk deel te neem, om te volhard in gebed en om God deur woord en daad op alle terreine van die lewe te verheerlik. Dit is 'n belofte om deur die krag van die Heilige Gees in die geloof te volhard en steeds daarin te groei. Geliefde in die Here Jesus, die kerkraad het met vreugde daarvan kennis geneem dat jy begeerig en gereed is om as 'n volwaardige belydende lidmaat van hierdie kerk toegelaat en bevestig te word. Jy het in die Christelike leer onderrig ontvang en jy het ons oortuig van die kennis van die woord van God en van die voorbeeldige lewenswandel. Om as belydende lidmaat toegelaat te word met volle toegang tot die sakramente, moet jy opreg en bevestigend op die volgende vraag antwoord. Eerstens, is jy daarvan oortuig dat die Bybel, en ek wil byvoeg, die hele Bybel, die enigste en onfeilbare woord van God is, dat het die ware en volkome leer van die saligheid bevat, dat niks daarby gevoeg of daarvan weggeneem mag word nie, en dat die belydenisskrifte van hierdie kerk, hoewel aan die Bybel ondergeskik, met die Bybel ooreenstem en daarom onderskryf moet word. Is jy daarvan oortuig dat hierdie kerk, waarvan jy nou 'n belydende lidmaat wil word, hierdie Bybelse leer verkondig is die ware en volkome leer van die saligheid, die leer van redding? Tweedens, het jy hierdie leer as jou persoonlike geloofsoortuiging aangeneem en beloof jy om in alle leringe wat daarmee in stryd is te verwerp? Verklaar jy dat dit jou voorneme is om in die krag van die Heilige Gees tot aan die einde van jou lewe in hierdie leer te volhard? Derdens, verklaar jy dat jy in die volkome soenverdienste van die Here Jesus Christus glo en dat jy hom aangeneem het as jou persoonlike verlosser en saligmaker? Vierdens, bely jy dat jy die drie-enige God liefhet? Beloof jy om hom van harte te dien, om die naam van die Here Jesus voor mense te bely, om in die krag van die Heilige Gees teen versoeking te stry en om aktief aan die werksaamhede van jou kerk deel te neem? En die laaste een, vyftens, beloof jy om jou in die kerklike opsig en tug te onderwerp? Wat is hierop jou hoorbare antwoord aan God drie enig? Op grond van die genadeverbond, soos verseël deur die doop en kragtens die belydenis wat jy sopas voor God en die gemeente afgelê het, verklaar ek op gesag van die kerkraad dat jy nou 'n belydende lidmaat van die Afrikaanse Protestantse Kerk Kimberley die Kruis is, met toegang
door die sakramente. Geliefde broeder, God het jou geroep om in die wedloop van die geloof al jou kracht in te span, om die eeuwige lewe als prijs te behaal. Volhard daarin met hart en ziel en met al jou krachten. Een gemeente ontvang ook vir hom, vir Julian, as een lidmaat in hierdie gemeente, om as een lid van sy lichaam ook sy gaves en talente in die kerk van die Heere Jesus Christus toe te pas. Stel ook u gaves tot beskikking van die Heere, om ons allemaal saam tot beskikking van God in sy dienst te wees. Bid vir mekaar, werk met mekaar saam, en laat die liefde van die Heere Jesus ons as band saambind. Ek gaan nou gebed doen, en dan gaan ons vir jullie aan de handdruk gee. Derek, ek het nou nie voor die tijd gesien, ek dink is 268 die seënbede, as jy hom net vir ons gereed het. Nadat ons vir hom handdruk gegee het, gaan ons die seënbede vir hom toesing, en dan kan jy weer jou plek gaan inneem. Kom ons bid net eers vir hom saam. Onse Vader in die hemel, dankie dat ons nou vir Julian kan bid, en vir hom in sy geloofslewe, maar ook vir hom in sy deelname hier in die kerk, en vir hom in Teano, waar hulle babiekie op pad is, dat hy ook vir hulle sal sien in wysheid, in die voorbereiding, in die opgroei, in die geloof, in die kerk, en Here, dat hy verheerlik word in alles wat hulle doen, en alles waarmee hulle besig is, en dat hier die belydenis wat hy so pas hier afgeleid het, dat hy dit in die praktijk sal gaan lewe. Ons bid dit in Jesus' naam. Amen. Kom ons sing staande lied 268. Laat hier u sien. Ons skriflesing is vanmorgen in Efesiërs 4. Het jy die fotoekie reg, Derek, of gaan ons hom eers in die einde doen? Daar is hy, daar is die nuwe foto's. Kies Otto en Marinda, daar is die foto saam met die kinders. Baie dankie. Efesiërs 4. Ons gaan lees van die 17de versie af. Kom ons bid saam voor het ons lees. Onse Vader wat in die hemel is, koning van al die konings, skepper God, onderhouer God, u wat voorsien. Here Jesus, ons verlosser, u wat ons kom skoon was en ons kom heel maak. O Heilige Gees wat in ons woon, u wat God is en wat u self aan ons bekend maak, u woord, u waarheid. Ons aanbid, die driemaal heilig, heilig, heilig is die Heer. Ons kom vanmorgen ook as 'n gemeente om gesamentlik, maar ook individueel ons lewens, ons sonde voor u te bely. Here, ons weet dat u nooit te ver is van ons af nie, en dat die arm nooit te kort is om ons te help nie, en Jesaja, die oor is nie doof, so dat die ons nie hoor nie, en die oog is nie blind, so dat die ons nie sien nie, maar Jesaja kom sê vir ons, dat het baie keer ons sonde is, wat afstand bring tussen ons en u. Here, dat het eerder ons is, wat nie altyd vir u hoor nie, en ons wat nie altyd sien nie. En Here, dat u vir ons in die Bybel kom waarsku, dat
Dat betekent in ons levens, ons afstand tussen ons en u beleef, wanneer ons niet beleid, ons zonde beleid nie. Wanneer ons niet met de agressie, een heilige agressie tegen zonde veg, en dit beleid en dit afleen nie. Heer, soos Hebreërs sê, dat ons tot die bloed toe, tot die dood toe moet weerstand bied tegen die stemme van buiten en die verleiding van zonde en die invloed van die bose en ons eie natuur wat ons wil saamsleep. Heere, kom vergewe ons. Vergewe ons dat ons met wat ons doen, wat ons optree, maak dat die duivel vat kans in ons leven krijg en dat in plaas van om die kerk en die koninkryk te dien, ons bezig is met ons eie natuur. Vergewe ons, Heere. Maak ons ontvankelijk voor uw woord. Maak ons asseblief gehoorzaam. Werk die geest in ons, zodat ons een gehoorzame hart kan hê. En dat ons niet net mensen sal wees wat die woord, die Bijbel hoor en die prediking luister nie, maar dat ons mensen sal wees wat doen, wat in die geest voor ons oortuig. Ons bid het in Jezus' naam. Amen. Kinders van die kinderkerk kan nou uitgaan saam met hulle personeel. Al die kinderkies van die kinderkerk. As ons besoekers by ons het, by die kinderkerk is so van 3-jarige ouderdom af, 3 tot 5, 6 het hulle, so, hulle noem hulle die jambekkies, hulle speel nie net nie, hulle is met die woord van die Here besig, hulle lees die Bybel uit, hulle leer, Bybel lees op hulle vlak, en dan hier van pre-primair af, tot by graad 5, is hulle in klasse, bietjie meer formeel, maar toch nog op hulle ouderdomsvlak, met die woord van die Here besig. Efesiërs 4, van die 17e versie af. Nou, voordat ons begin lees vanmorgen, eindelijk is vers 17 tot 24 een inleiding tot by wat ek eindelijk met die wil behandel van vers 25 af. Nou, ons gaan nie vanmorgen met die hele gedeelte van vers 25 af kan bezig wees nie. Ek gaan net so 'n enkele gedeelte daaruit doen, maar in die weke wat kom, solank as wat dit ook al gaan neem, gaan ons met vers 25 tot by hoofstuk 5 vers 4 gaan ons bezig wees. Nou, in die 83 vertaling is die opskrifie by vers 17, die ou en die nieuwe lewe, en dan van vers 25 af is dit riglyne vir die nieuwe lewe. So hier is 'n onderskeid tussen 'n ouwe en 'n nieuwe. Die 53 vertaling het nie daardie onderskeid van vers 25 af nie. Hy het net by die hele gedeelte die christelike heiligmaking teenoor die bedorwe sedes van die heidene. Nou, ek gaan met hierdie twee opskrifies ook so 'n bietjie werk in 'n toelichting tot die teksgedeelte, maar dan weer eens vers 17 tot 24, baie belangrik as 'n fondament vir die res, vir die praktiese. Vers 17 tot 24 is so, kom ons sê, die teorie, die beginsel, die waarom, die hoe, en dan van vers 25 af die wat in die praktyk, die gaan beoefening van hierdie nuwe of heilige lewe. Ons lees van vers 17. In die naam van die Here doen ek 'n ernstige beroep op julle. Moenie langer soos die heidene lewe nie. Hulle gedagtes lei tot niks. Hulle verstand is verduister en hulle het geen deel aan die lewe wat God skenk nie, omdat hulle hardnekkig in hulle onkunde volhard. Hulle het heeltemal afgestomp geraak en hulle met 'n onversadigbare drang aan losbandigheid oorgegee om al wat vuil is te doen. Maar dit is nie hoe julle Christus leer ken het nie. Julle het toch van hom gehoor, en omdat julle sy volgelinge is, is julle onderrig volgens die waarheid wat in Jesus is. Hou dan op om te lewe soos julle vroeër gelewe het. Breek met die ou sondige mens in julle
wat deur sondige begeertes verteer word. Julle gees en gedagtes moet nuut word. Lewe as nuwe mense wat as die beeld van God geskep is. Lewe volkome volgens die wil van God en wees heilig. En dan die volgende opskrif hier, riglyne vir die nuwe lewe. So die opdrag in hierdie eerste klompie versies vers 7 tot 24 is wees nuut. Julle moet nuut word. Jy moet 'n nuwe lewe gaan leef. En dan gaan ons daarby uitkom, hoe lyk hierdie nuwe lewe? Wat moet ek gaan prakties doen? En dis die probleem baie keer met die Christelike lewe of met kerkwees, is dat ons het hierdie teorie partykeer van ek is 'n Christen, ek is 'n gelowige, ek is nuut, ek is heilig. Maar ons vergeet baie keer dat daar praktiese opdragte in die Bybel is wat ons moet gaan doen. En ongelukkig is daar hierdie ding wat partykeer in ons gedagtes leef, is dat die Here gaan alles doen. So God gaan my heilig maak, of God gaan my nuut maak, en dan gaan ek nou nuut wees, en dan gaan alles reg wees. Nou, dit is die beginsel, God maak my nuut, en God red my, hy reinig my wanneer ek in die bloed van die Here Jesus gewas word, en ek kry sy vergifnis wanneer ek my sonde bely, en hom ken as verlosser en saligmaker. Maar dan is dit nie eindig, dis nie waar dit eindig nie. Of dit die graad 11 is in die einde van hulle graad 11 jaar wat kom belydenis aflê, en of dit iemand is soos Julian wat vanmôre se volwassene kom belydenis aflê, en of dit ek en jy is wat al lankal in die geloof lewe, en of dit die matrikulante is wat 'n jaar uit belydenisklas uit is, en of dit hoërskoolkinders, laerskool is nou by die kinderkerk, maar geloof het verantwoordelikheid. Geloof is iets prakties. Dis die Here stel ons in staat om dit te kan doen, en dan stuur hy ons en hy sê, gaan doen dit. Geloof is iets wat gelewe moet word. Dis nie iets wat gebeur nie. Dis nie iets wat net met jou gebeur nie. Praktiese voorbeeld. Ek was daar by die fisioterapeut gewees vroeër in die week. En toe lees ek daar 'n oulike skermgreep wat daar in die fisioterapie kamers opkom, daar op die televisieskerm. En dit sê, fisioterapie is nie iets wat jy ontvang nie, dis iets wat jy doen, of is iets wat met jou gebeur, wat jy mee besig is. Is iets wat jy kry nie, is iets wat jy moet doen. Want dan sal fisioterapeute vir jou sê, jong, dit help nie net, jy kom hier na my toe eenmaal 'n week, en ek wryf die seerspiere uit, of ek behandel 'n kniebesering, of 'n knievervanging, of 'n heupvervanging. Jy moet in die week jou oefeninge doen. Jy moet doen wat die fisioterapeut vir jou sê. Jy moet gaan stap, nie te veel nie, nie te min nie. Jy moet besig wees, en dan moet jy jou ander versterkingsoefeninge doen. En dan kom jy daar by die fisioterapie in die kamers, en dan help hulle jou om daar die krag in jou spiere weer terug te kry. Hulle stel jou in staat, hulle help jou, maar jy moet dit doen. Jy moet fisies die aktiwiteite doen. En dis geloof in die praktyk. Die Here kom vul ons met sy Heilige Gees. Hy gee vir ons sy krag, hy gee vir ons sy wysheid. Jy kom Sondag en jy luister na die preek. Jy kry die inligting. God vul jou met sy krag. Maar dan is geloof iets wat jy moet doen. Geloof is gehoorsaamheid, om aktief te gaan doen wat die Here van jou verwag. En dan begin geloof groei. Jy sien, partykeer sal mense sê, maar ek kom nie daar nie, of dit voel vir my ek groei nie in my geloof nie, of dit voel vir my ek is maar net waar ek 'n jaar en 5 jaar terug was. Maar dis baie keer die probleem, ons gaan na die Here toe, die Here is die chirurg wat ons nuwe hart gee, en ons ou hart uithaal, ons 'n nuwe hart gee, en dan is ons by God se fisioterapie sessie, en hy stel ons in staat, en hy maak ons sterker, en dan sê hy vir ons, maar nou moet jy gaan lewe, nou moet jy gaan oefen. Die dokter gaan nie vir jou help om te loop nie, jy moet loop. Die dokter kan nie jou spiere sterk maak nie, hy doen die knievervanging, maar jy moet hulle gaan oefen, jy moet gaan stap. Selfs die fisioterapie kan jou goed behandel, maar jy kan nie vir die rest van jou lewe 2 of 3 of 4 maal 'n week by die fisioterapeut wees nie. Jy moet gaan leef, jy moet gaan jou spiere sterk maak.
En dis geloof in die praktijk. Jij moet gaan niet word, jij moet gaan niet wees, jij moet gaan niet leven. Dis werkwoorde, dis om te doen, dis niet om te kry, net te sit en te kry nie. Voor ons by die tekstgedeelte uitkom, dis, ek denk baie keer aan gelowiges of die kerk, aan klein voeltjies in een nes. En jy kry verskillende klein voeltjies in die nes. Jy kry klein voeltjies wat in die nes is, wat tot geloof kom en wat groei in die geloof. En hierdie klein voeltjies sit daar in die nes, en ek weet nie of jy dit al gesien het in jou eie tuin, of dalk op die televisie, of op 'n dokumentêr nie. Maar hierdie klein voeltjies, hulle sit daar in daar die nesie, en hulle raas vreeslik, hulle sit net met hulle bekkietjies so op. En hulle kan nie wag dat die mama daar kom nie, en hulle vreet soveel as wat sy vir hulle kan gee. Hulle vreet net, hulle vreet net, hulle vreet net. En dan word hulle al groter, word hulle al groter. En dan afhang het nou maar van die soort voeltjies, hoe lang het vat. Maar dan op een stadium, dan skop die mama met die nes uit, dan sê sy, nou toe, nou het jy genoeg gevreet, nou moet jy vlieg, en nou moet jy self jou kos gaan soek. Stel jou voor, dat die duifie na 5 jaar, nog steeds op die nes sit, met die oobekkie, net dat sy ma vir hom kos aandra. Dan gaan hy 'n oorgewig duif word, wat net daar in die nes sit, en niks kan doen nie, en nie kan vlieg nie, hy gaan nooit sy gewig kan dra met sy vlerke nie, want hy word net heel dag vol gevoer. En baie keer is dit so met gelowiges. Wanneer ons groei, en wanneer ons tot geloof kom, en wanneer ons jonk is, dan is ons soos die klein voeltjie, ons moet die inligting kry, en ons moet die energie kry, en ons word in staat gestel, maar iewers moet ons uit die nes uit, en dan moet ons begin vlieg, en ons moet begin getuig, ons moet ons geloof begin lewe. Die hartseer is, dat partij geloofsvolkies bly in die nes sit. Ons doen nie, ons vlieg nie, ons leef nie, ons kom net elke sondag, en dan met die dominee voer, en dan sit ons met die oobekkies, en ons wil gevoer word, en ons word net al voller, ons moet ingestop, en in die week is daar nie stilte tyd nie, en daar is nie een geloofslewe nie, en daar is nie bekering van sonde, en daar is nie inspanning om die regte ding te lewe nie, ons wil net die hele tyd gevoer word. Paulus skryf, hy sê, julle moet nie meer melkkos eet nie, Julle moet nie meer die kos van kinders eet nie, julle moet vaste spys eet, en julle moet al ander begin voer. En dis om te groei in die geloofslewe. Nou die opskrif in die 53 vertaling sê die Christelike heiligmaking teenoor die bedorwe sedes. Nou die 83 vertaling, die nuwe vertaling sê die ou en die nuwe lewe. Maar ek wil net vir 'n oomblik by die woordjie die Christelike heiligmaking stilstaan. Nou, die woord heilig is een woord wat ons baie goed ken en nie altyd sy begrip onthou nie. Nou, ek weet dat ek het van tyd tot tyd verduidelik, maar mag die spykertjie weer ingeslaan word, sodat jy dit ook vir ander mense kan gaan vertel. Om te heilig, of om heilig te wees, beteken om afgesonder te wees, is om een kant gesit te word. Nou, die beste wat ek nou het vanmôre is hierdie bril. Hierdie bril bly hier in die kerk. Ek sou kon sê, hierdie bril is geheilig, vir kerklike gebruik. En dis wat die woord heilig beteken. Dit beteken hy is een kant gesit of afgesonder vir kerklike gebruik. So ek vat hom nie huis toe nie, ek gaan jag nie met hom nie, ek ry nie motorkar met hom nie, ek doen niks anders met hierdie bril as ek lees met hom. So die woord heilig as sulks, het nie so vreeslike tussen aanhalingstekens heilige betekenis nie. Heilig beteken om af te sonder, om een kant te sit, om te bepaal vir iets spesifiek. So hierdie bril, letterlik, is my kerkbril, ek heilig hom vir kerklike gebruik. Hy bly net hier, as ek moet lees, gebruik ek hierdie bril. So dis 'n heilige bril vir kerklike gebruik. En as die Here kom sê, om heilig te wees, beteken om vir God een kant gesit te wees, om vir hom toegewy te wees, om vir hom beskikbaar te wees, om alles in my lewe tot sy eer beskikbaar te stel en vir hom te werk. Soos wat hierdie bril net kerklike werk moet doen, moet hierdie mens, Danilo Stols, net God se werk doen. Laat dit vir oomblik indring. En dis nie net vir my nie, dis vir jou. Of jy by die spoorweg werk, en of jy by die polisie werk, en of jy by die staatsdienst werk, of jy in die privaat sektor werk, of jy die baas is, of jy sekretaresse is, of jy in die mediese beroep is, maak nie saak waar jy is nie, en of jy dominee is, ek is heilig vir God. Ek is een kant gesit vir God, ek behoort aan hom,
Ek is syne. Ek word nuut omdat die Here Jesus my kom red het en my kom was het en my kom skoon maak het, het hy my geheilig vir God. Een kant gesit vir God, beskikbaar gesit vir God. En almal wat geheilig is vir God kan nie dominees wees nie. Want as almal dan tot bekering kom en geheilig is vir God vir dominees is, wie gaan in die privaat sektor werk? Wie gaan in die algemene werk? Wie gaan daar buitenkant die werk van die Here doen? So dis die eerste belangrike ding wat ons vanmôre moet weet is, Danilo Stols as die dominee, en wat jou naam ook al is, of jy ouderling, of 'n diakon, of 'n lidmaat is, of 'n dooplidmaat is, jy wat Christus bely as jou verlosser, jy word deur hom geheilig, een kant gesit, skoon gewas, gereed gemaak, en gesê, nou behoort jy aan my, jy is myne, gaan leef vir my as 'n boer, of as 'n pensionaris, wat jy ook al, skoolier. Dis jou werk. Dis jou werk wat jy doen, maar ek is geheilig om aan die Here te behoort. En nou is dit die heiliging, die Christelike heiligmaking. So om heilig gemaak te word, beteken om al hoe meer heilig te word. Al hoe meer heilig te word. In die kerklike begrip het ons hierdie mooi term wat sê, hoe langer, hoe meer. Hoe langer ek die Here dien, hoe meer moet ek hom dien. Hoe langer ek in 'n verhouding met hom lewe, hoe meer toegewyd moet ek wees. Hoe langer ek in 'n verhouding met hom lewe, hoe meer geheilig word ek. So dis heiligmaking is 'n lewenslange proses tot die dag dat ek my oë op aarde toemaak en die hemel inkom waar hy my dan gaan verheerlik. En dan gaan ek volmaak wees. Dan gaan ek nie al hoe meer geheilig moet word nie. Dan gaan ek volmaak heilig wees, sonder sonde wees, sonder tekortkominge wees, sonder foute wees, totaal aan hom toegewy en die hele tyd besig wees net om hom te verheerlik. Maar hierdie aardse lewe is al die inleiding en die voorbereiding tot waar ek nou al uitsien na die hemel en sê maar hierdie aardse lewe is al my geleentheid om vir God heilig te wees, om hom te verheerlik met alles wat ek doen. Heiligmaking. So dis 'n proses. En wanneer ek in hierdie lewe optree en ek is 'n nuwe mens en ek kom agter maar hier is iets wat vuil is of iets wat fout is, dan sal ek sê maar dit hoort nog by die ou lewe, maar omdat ek mos nou 'n nuwe mens geword het, gaan ek dit bely. Ek gaan ophou. Ek gaan nuut lewe. Ek het 'n nuwe mens geword. Nou in die Bybel is een van die baie mooi bekende verhale waar iemand so iets met heiligheid te doen het. Onthou jy vir Moses en die brandende bos? Toe Moses daar by die brandende bos kom voordat hy die volk Israel moet gaan uit Egypte uitlei, toe sien hy hier brand 'n bos wat nie brand nie. Hy brand maar hy verbrand nie. Hy brand maar hy verteer nie. Dit raak nie weg nie. En nou sien hy skierig en hy sien hierdie ding gebeur en hy stap nader en dan kom daar 'n stem, die Here wat met hom praat en vir hom sê Moses, stop, trek uit jou skoene, want die grond waarop jy nou beweeg is, heilige grond. Nou, ons met hierdie hele ding van heilige grond en die skoene, moet ek net gou vir u verduidelik. Wanneer jy in die Midde-Ooste, vandag nog, in die tyd waarin ons nou lewe, as ons Egipte toe gaan en jy gaan in iemand se huis in, en jy kom daar by die voordeur, dan trek jy jou skoene uit. As jy selfs na Asië toe gaan, ons gaan kyk daar by Paul en Tony in Nepal, of in Indië, as jy by mense se huis kom, trek jou skoene uit. Was baie oulik toe hulle nou laasie by ons kom kuier het, toe hulle net almal daar aankom, toe ek by die voordeur verbystap, hier staan almal se skoentjies. Van die kleinste tot die pa en ma, almal se skoene by die voordeur. Dis hoe hulle dit doen. Dis in hulle gewoonte, dis in hulle praktyk. Nou hoekom doen 'n mens dit? Want in hulle kultuur, in hulle omgewing is dit, ek het respek vir iemand se huis. My skoene is vuil, want die meeste van hulle loop met die voete, hulle ry met fietse, maar hulle loop in die stofstrate, en dan word hulle voete vreeslik vuil, hulle sandale en al hulle voete, en dan as hulle by iemand se deur kom, dan loop hulle nie met hierdie vuil voete van hulle in iemand se huis nie, want hulle het respek vir iemand se huis. En dan trek jy jou skoene buite uit, dan stap jy daar op jou kouse of op jou kaalvoete, stap jy in die huis in, en dan as jy uitkom, trek jy weer jou skoene, dan gaan jy weer in die vuilgeit van die strate uit. Dis net 'n respek ding. Dis nie een of ander gelowige of 'n ongelowige of 'n heidense praktyk, dis wat hulle doen. En wanneer iemand kerk toe gaan, en selfs hulle wat na hulle afgodsdienst tempels toe gaan, as hulle daar kom, dan trek hulle skoene uit. Nou ons sal kan sê, maar ons glo nie in daardie gode nie, ek gaan nie my skoene in so 'n plek uittrek nie, en dan besef ons maar, ons het gedink dis 'n godsdienst ding, maar dis 'n huis ding. Hierdie huis het ek respek voor, en as ek daar by die deur kom, dan trek ek my skoene uit.
symbolisch. En as Moses nou daar dier die woestijn stap en dier die vuil sand van die woestijn stap, dan stap hy daar gewoon en hier kom hy nie brand te was en dan wil hy nader gaan. En dan praat God met hom binnen sy kultuur en hy sê vir hom, Moses, jy kan nie hier nader kom voor jy nie jou skoene uitgetrek het nie. Jy moet respect hê vir my die lewende God wat op hierdie plek teenwoordig is. Hierdie grond, hierdie stuk, daar openbaar God homself aan Moses in hierdie oomblik. In hierdie bos wat brand en die vuur en die heiligheid en die grootheid van God, verskyn die Here daar aan Moses. En dan sê vir hom, as jy respect het vir my en jy moet respect hê vir my, trek jou skoene aan en kom nederig nader. Want hierdie grond is nou heilig, want ek is hier. Het jy die sprong in jou gedagte gemaak? Dat God woon nou binnen in jou. In die Nieuwe Testament leer ons dat die Heilige Gees woon binnen ons. In 1 Korintiërs sê, my lichaam word heilig, want God het my vir hom afgesonder. Hy woon binnen in my. En wanneer ek vir God respect het, dan trek ek my skoene uit, dan is ek in sy heilige teenwoordigheid, in sy huis wat hy kom skoon maak het, en ek kan nie sy huis vuil maak met my vuil voete nie. Wanneer ek heilig word, dan word ek al skoner. Wanneer daar heiligmaking plaasvind, moet ek al hoe meer bewus word van my sonde en my foute en die dinge wat my vuil maak, die vuiligheid van my skoene wat ek wil uittrek by Godse huis. Nie noodwendig dan by die kerk nie, maar Godse huis, want ek word die tempel waarbinne God woon. En wanneer ek sy huis my lewe vuil maak met sonde, dan sê 1 Johannes 1 vers 9, as ons ons sondes bely, is getrou en regverdig om ons daar die sondes te vergewe, en van al ons ongeregtigheid te reinig, dan maak ons weer skoon, hy maak my weer heilig, hy sonder my weer vir hom af, dan stuur hy my in my lewe, en dan sê hy, gaan leef dit. Ons het hier by ons kerk, het ons so een plekje, wat ons iets van hierdie simboliek probeer toepas, hier in ons gebedskamer, is hier nou, bykie rondstap in ons kerkgebouw, en hier kom jy achter by die toilette, dan is daar een moederskamer en die bidkamer, en daar by die bidkamer is daar so borkie op wat sê, trek het jou skoene. En as ons daar ingaan, dan stap ons gewoonlik donderdagmiddag as ons saam bid, een van die wonderlikste geleenthede in ons gemeente, 12:15 op 'n donderdagmiddag. En dan gaan ons daar in, manne en vrouwe, en dan gaan bid ons, en ons staan op ons knieë daar op die mat, ons stap op ons kouse daar in. En ons gaan bid net iets van die simboliek wat ons daar in die ooste leer, iets van die simboliek van nederigheid, afhanklikheid, van die heiligheid van God. En dit beteken nou nie, as jy op 'n Sondag inkom en jy het nie jou skoene uitgetrek, het jy nie eer vir God nie, en ek gaan nou nie sê, met allemaal met kaalvoete hier in die kerk inkom nie, want dit is absoluut net simboliek, en ons leven nie in daar die kultuur nie, maar dat jy iets daarvan hoor, vir die praktyk van jou mens wees. God was by die brandende bos, daar in Egypte. Ja, God is in die kerk, God is in heilige plekke wat vir hom afgesonder word, en die kerk is een heilige plek, hierdie gebouw, want ons hou nie konsert hier binnen vir die dorp en vir die wereld nie, as ons hier optrede het, is dit vir die kerk, en ons kyk dat dit 'n optrede is wat pas by die heiligheid van God. Maar ons verhuur nie ons kerk aan enig iets anders nie, maar 'n beginsel besluit wat ons geneem het, om te sê, hierdie kerk is afgesonder vir diens aan die Here. So God is in gebouwe, maar God is nie beperk tot gebouwe van stene en cement nie. Uiteindelik bly dit 'n gebouw waar ons hom kom aanbid, maar jy het 'n nuwe mens geword. Jy is deur Christus geheilig, vir God geheilig. En kyk nou hierdie opskrif hier weer by 53 vertaling sê, die Christelike lewenswandel, die Christelike heiligmaking, teenoor die bedorwe sedes van die heidene. Nou, bedorwe is weer 'n bietjie 'n ou Afrikaanse woord wat ons net gebruik vir kinders wat bederf word. Dan sê ons hulle is bedorwe. Maar gaan dink baie mooi oor die woord wat dit beteken. Dit beteken om vrot te word. As iets verderf, dan word dit vrot. As iets bedorwe is, dan het dit vrot geword, het sleg geword.
So ons sal oor vrugte kan sê, hierdie vrugte is besig om af te gaan, of die vrugte is besig om oorryp te word, en dan bederf hulle, of word hulle bedorwe, hulle is tot niet. En as ons vir 'n kind sê, jy's bederf, dan is hy in die proces van om vrot te word. En as ons sê, jy's 'n bedorwe, klein, wat beskrywing jy ook al gaan gee, dan sê dit, daar is amper nie meer iets om jou mee te red nie, om jou te verander nie. Nou ja, dit kan in die lichtelike sin of in die humor bietjie bederf word, wanneer een kind iets ouliks doen, en hy weet, hy kan opa of oma so bietjie druk, en bietjie sweets extra kry, dan sal sê, oe, jy is daarom bederf. Nie noodwendig negatief of lelik nie. Dit kan binnen die context, kan dit 'n troetelwoord wees. Maar wanneer een kind begin lelik raak, wanneer een kind begin akelig word, wanneer een kind leer om die reels te oortree, en daar is nie discipline nie, en hulle is bederf, nie noodwendig met lekker goed nie, vir een oupa en een ouma en een pa en ma, een bietjie met lekker goed te bederf, dis nie regtig bederf nie, behalwe as hulle dan ook glad nie goeie eetgewoontes het nie, maar koekies is nie regtig bederf nie. Ja, binnen die kultuur en binnen die volksmond is dit bederf, maar dis nie daar die negatief nie. Die slegte bederf, geen discipline, geen reels, geen respect vir autoriteit, geen respect vir ouers, dan bederf 'n kind, want hulle leer dat hulle kan al hoe meer oortree, hulle kan al hoe meer doen, hulle kan doen net wat hulle wil, en daar is nie discipline nie, en hulle optrede het nie gevolge nie, en dan bederf hulle, en dan word hulle verdorwe, en uiteindelik die laaste trap van bederf en bedorwe is die verderf, om vir ewig te vrot, om vir ewig verlore te gaan, om in die ewige verderf te beland, is die hel. En is hartseer, maar het begin by opvoeding en by kinders, wat nie respect het vir hulle ouers nie, wat nie respect het vir reels nie, en ek hoop dat jy dit direct deurtrek na die skrif, na die woord van die Here toe, nie respect het vir reels en vir gesag, en vir optrede, en as my pa en my ma so sê, dan is dit so, want die woord van die Here sê, ek moet gehoorsaam wees. Dit is die begin van die oortreding van die woord van die Here in opvoeding. En ek weet nie wie van die lees nog Spreuke saam met my nie, maar ek is nou die 4de maand Augustus besig om Spreuke vir elke dag datum vir die 26ste hoofstuk 26, en ek het besluit, ek kom nou achter hoe min onthou ek, en hoe min weet ek, ek gaan September en Oktober weer Spreuke lees. En hoeveel keer kom daarin voor die hele beginsel van discipline, vir my, maar ook vir my kinders. Dat jy kan nie een kind vir die Here groot maak, as daar nie discipline is nie. Ek kan nie vir die Here lewe, as daar nie discipline is nie. As daar nie respect is nie, as daar nie achting is nie, om nie te besef wie God is nie. Vir hom en sy heiligheid. Vers 22. Hou dan op om te lewe soos julle vroeër gelewe het. Breek met die ou sondige mens in julle, wat deur sondige begeertes verteer word. Julle gees en gedagtes moet nuut word. Lewe as nuwe mense wat as die beeld van God geskep is. Lewe volkome volgens die wil van God en wees vir hom afgesonder. Sien nie die woord, en wees heilig, wees vir hom afgesonder, gaan leef vir hom, ek sluit af. Die woord skynheilig, het weer op aarde in die volksmond, in die tydsgees, het 'n ander gelaaide betekenis gekry, as wat het regtig beteken. So mense sal, vir iemand wat regtig die Here probeer dien, baie keer probeer kritiseer en sê, jy skynheilig. Praktiese voorbeeld, 'n jong mens by die skool kan sê, maar ek wil die Here dien, en dan gebeur daar goed by die skool, en daar is dalk 'n partytjie, 'n kuier waarna toe hulle uitgenooi word, en dan wil hulle nie gaan nie, want hulle weer daar gebeur verkeerde goed. En dan sal 'n maat sê, nou, hoekom wil jy nie gaan nie? En dan is ons baie keer bang om te motiveer om te sê, dis verkeerd, of wat verkeerd gaan gaan, want dan word jy geëtiketeer. Jy word gekritiseer, jy word beledig.
Want as ek sê, ek wil nie soontoe gaan nie, want daar gebeur verkeerde goed, en wat ook al die vorme van alles wat verkeerd gebeur, as jy, ach, moet jy nou nie skyn heilig hou nie, man. Maar wat jy eintlik doen, is jy is heilig. Jy hou jou nie heilig nie. Jy begin verstaan, dat die Here Jesus in my woon, en ek is niet, en ek word niet, en ek wil niet wees, en ek wil niet lewe. So ek wil nie gaan deel wees van wat by daar die partijkie gebeur nie. Ek is heilig. Ek behoort aan die Here. En nou is daar 'n vriend of 'n maat, wat hulle vuil maak met hierdie aardse sedes, of onsedelikheid, wat hierdie gedeelte oorskryf. En nou kyk hulle na jou, en jy sê, ek wil nie vuil word nie. Nou wil hulle jou belerig en sê, ach man, maar jy nou nie skyn heilig hou nie. Hulle wil druk op jou sit. Hoor vanmôre mooi, jong mense, groot mense, ouer mense. As jy net 'n begeerte het om die Here te dien, en jy wil nie doen wat verkeerd is nie, en iemand noem jou skyn heilig, moet daar 'n glimlag in jou hart wees. Jy kan selfs 'n glimlag op jou gesig sit. En dan moet jy weet, iemand sien die heiligheid van die Here in jou raak. En die lig wat vanuit jou skyn, Christus se lig wat uit jou skyn, skyn op die donker, en die donker hou nie daarvan, as daar lig op hulle skyn. Jy kan maar weet, daar waar mense met stoutigheid besig is, en jy lig met 'n lig daarop, hulle gaan nie daarvan hou nie, hulle gaan op jou skree, of jou vloek, of jou met klippe gooi, of iets, want daar waar stoutigheid in die donker gebeur, hou hulle nie daarvan dat lig moet skyn nie. En daarom sal jy as kind van die Here, wat lig lewe, wat heilig lewe, Jy gaan altyd minder vriende hê as die ander. Jy gaan meeste van die tyd in baie kringe meer ongewild wees. Jy gaan nie altyd genooi word na geleenthede toe nie, want jy wil nie jou skoene of jou voete vuil maak met die stofstrate van die wêreld daar buite nie. Wanneer jy in jou lewe loop, wil jy lewe soos wat die Here dit wil hê. Gelowige, Mag dit vanmôre vir jou 'n aanmoediging wees, gelowige, om te sê, ek is niet, en ek wil niet lewe. Ek verstaan nou wat het is om heilig te wees, ek is trots daarop om, as iemand van sê, oh, jy is heilig, sê ek is, want ek behoort aan die Here. Mag heiligheid vir jou 'n kompliment wees, mag dit vir jou 'n wonderlike naam wees, mag dit vir jou laat glimlag in God se teenwoordig, om te sê, ek is heilig, maar dan ook die waarskuwing, moenie skyn heilig wees nie. Nou skyn heilig beteken letterlik, jy die skyn van heiligheid, maar jy is nie. Jy lyk soos, maar jy is nie. Jy kan 'n voorwerp hê wat van echte goud gemaak is, en dan kan jy ander een hê wat net met goud sprei oorgespuit is, en nou lig iemand en wat nie weet nie, sal sê, o, dis goud, en dan sal iemand anders sê, nee, kom ons voel die gewig, Hy lyk soos, maar hy is nie. Dit lyk soos, dit is skyn goud, dit het die skyn van goud, of dit het die glans van goud, maar dit is nie. As jy sy digtheid toets, of sy gewig vat, dan is dit nie goud nie, sit hom in vuur en jy gaan sien, dit verbrand sommer, dit gaan nie smelt en goud bly nie. Skyn heiligheid, beteken, as mense wat hulle self Christene noem, as mense wat sê, hulle is kinders van die Here, hulle die skyn van heiligheid, dis die een wat op sekere plekke, en tussen sekere mense, al geleer het om die Christelike taal te praat, en te lyk soos. En wanneer hulle dan in ander omgewings is, dan leef hulle die slegste lewe moontlik. En dan bring jy eintlik 'n klat op God se naam, en op die naam van Christenskap. En dan sal die Bybel vir ons kan sê, jy is skyn Heilig, jy maak of jy aan God behoort, jy praat asof jy aan God behoort, maar jy is nie, jy leef dit nie. Dis die waarskuwing, maar die aanmoediging gaan wees heilig. Amen. Kom ons bid saam. Onse Vader wat in die hemel is, dankie dat u vir ons, u seun gestuur het om ons te kom skoonmaak. Here Jesus, dat u soos wat u die disippels se voete gewas het, ook vir ons was. En Here, wanneer ons in die stofstrate van hierdie lewe rondstap, dan word ons maar dikwels weer vuil, en dan hou ons baie keer op met dit wat ons nie moet nie. Here, kom bid vanmôre vir myself en vir elkeen wat in hierdie kerk is en elkeen wat na hierdie uitsending luister,
dat U asseblief deur die Heilige Gees sal aanhou om ons te oortuig van sonde, om ons te oortuig van die regte pad, om ons te oortuig van U heiligheid, sodat ons hier sal uitstap en as nuwe mense in die praktyk te gaan lewe. Help ons asseblief, Here. Ons bid dit in Jesus' naam. Amen. Die dankoffer word nou opgeneem. Ek sal die slotlied net daarna aankondig. Wat ons hier het, en jy sal die woord heiligheid en heilig wees en heilig in hierdie, amper in elke reeltjie, daar iets van hierdie heiligheid meer afgesonder vir die Here, mag dit vir u nuwe betekenis hê. Kom ons sing dit saam, onthou die seën en die seënbede sing ons net dan. Vader, in die gemeenskap van sy Heilige Gees, is met elke een van u.